Ek wil graag 'n storie met jou deel. 'n Storie wat my verskriklik diep aangeraak het. En dit is die storie van 'n foto. Nou of hierdie storie autentiek is, weet ek nie. Maar hulle sê daar is hierdie foto wat aan die binnenkant van 'n huis afgeneem is, deur 'n venster na die buitenkant van 'n huis toe. En aan die binnenkant van hierdie huis, in die vensterbank, is daar 'n kers wat brand. En aan die buitenkant van die huis, oorkant hierdie huis, is daar 'n gebou waaraan daar 'n vlag hang. Maar nie sommer net enige vlag nie. Dit is die Nazi vlag. Die vlag waaronder die Duitsers beklei het tydens die Tweede Wêreldoorlog. Die vlag wat hulle een en hulle alles was. Die vlag waaronder daar 'n groot klomp slegte dinge gebeur het. En blykbaar op die agterkant van hierdie foto staan daar: ons lig sal steeds skyn lank nadat daardie vlag nie meer bestaan nie. Ons lig sal steeds bly skyn lank nadat daardie vlag nie meer bestaan nie. En uiteindelik het hierdie mense 'n hoop uitgespreek, 'n afwagting uitgespreek om te sê dat hulle omstandighede, dit wat hulle op daardie stadium ervaar het onder daardie vlag, dit wat hulle beleef het, die slegte, die donkerte wat hulle onder daardie vlag beleef het, is ietsie tydeliks. Dit sal nie lank duur nie. Die lig wat in hulle skyn, die lig wat in hulle lewens skyn, sal lank nog aan die skyn bly, lank nadat daardie vlag nie meer bestaan nie. En uiteindelik is dit ook die tyd in die kerklike jaar waarin ek en jy onsself bevind. Ons is in die tyd van Advent. En hierdie is 'n tyd waar ons in afwagting is. Ons is in afwagting op die koms van Jesus Christus tydens Kersfees. Ons is in afwagting op die hoop vir die ganse wêreld se koms. Nou baie keer wanneer ons aan wag dink, dan dink ons daaraan as 'n passiewe aksie. Ons dink daaraan as mense wat maar net agteroor sit en hulle arms vou en maar net hoop op die beste. Maar op die einde van die dag dink ek wag is 'n ander postuur. Wag is 'n baie sentrale tema in die Bybel en ons lees dit veral raak in Psalm 130. Nou in hierdie psalm word die afwagting van die psalmdigter vergelyk met die afwagting wat daar is van wagters wat op 'n stadsmuur staan en weet dat die môre gaan kom. Hulle staan in die donkerte, alles rondom hulle is donker, maar hulle weet, hulle vertrou dat die môre een of ander tyd gaan kom, dat die son een of ander tyd sy lig oor die horison gaan laat skyn. Nou, my en jou hoop is nie 'n hoop soos hierdie wêreldse hoop nie. Ons wag is nie 'n wag soos hierdie wêreld se wag nie. Die hoop van hierdie wêreld kyk na die bewyse rondom hulle. Die hoop van hierdie wêreld wil rondom hulle goeie nuus sien en dan sal hulle eers bereid wees om te hoop. Hulle wil seker maak dat daar ietsie na hulle kant toe gaan terugkom voordat hulle bereid sal wees om te hoop. Maar my en jou hoop as volgelinge van Jesus Christus is anders. Ons hoop hang nie af of maak nie staat op die eksterne omstandighede rondom ons nie. Ons hoop maak nie staat op die donkerte rondom ons nie. Inteendeel, ons hoop, ons wag, is groter as die omstandighede rondom ons. Inteendeel, ek en jy glo dat dit wat aan die kom is, dat Jesus Christus wat aan die kom is, groter is as die donkerte en die slegte dinge wat ek en jy rondom ons beleef. Hy het dit nie net oorleef nie, hy het dit oorwin. Mag ek en jy aan daardie hoop vashou, ook in hierdie tyd van die jaar waar die jaar spoedig besig is om einde toe te beweeg. Mag ons aan daardie hoop en aan daardie gewag vashou, want hy is die lig vir die wêreld. Ons lig sal steeds skyn, al gaan alles rondom ons tot niet. Hemelvader, baie dankie vir hierdie dag wat u vir ons gegee het. Vader, dankie dat ons kan glo en kan vertrou in u lig, dat ons kan weet dat ons gewag nie 'n hopelose gewag is nie, dat dit 'n wag is vol hoop, nie omdat die omstandighede rondom ons se bewys is daarvan nie. Nee, U is groter as die omstandighede rondom ons. U het dit immers oorwin. En dankie dat ons U kan loof en kan prys daarvoor. Vader, dankie dat ons kan hoop en dat ons kan weet ons lig sal steeds skyn al gaan alles rondom ons verander. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons sien mekaar gou weer.